Die familiealtaar, Bybellesing. Toe sê Moses: "So het die Here gespreek. Omtrent middernag trek ek uit dwars deur Egipte. Dan sal al die eersgeborenes in Egipte land sterwe, van Farao se eersgeborene af wat op sy troon sit, tot die eersgeborene van die slavin agter die handmeel en al die eersgeborenes van die vee. En daar sal 'n groot gejammer in die hele Egipte land wees, soos daar nie gewees het en soos daar nie weer sal wees nie." Eksodus 11 vers 4 tot 6. Boodskaplesing. En ek sê vir julle, broer, as daar ooit 'n tyd was dat die doodsengel oor die land ry, is dit vanaand. Hy kom by die kerkdeur waar die priester staan, en 'n kerk wat die bloed en die krag van Jesus Christus ontken, waar die heerlikheid van God weggegaan het, daar gaan die doodsengel in en dit besleg die saak. Hulle word vormlik en geestelik dood en ontken die krag van God. En voor jy jou kom kry, is die dood oor die hele groep van hulle. Jy kan hulle nooit kry om enigiets te glo nie. Hulle kan dit nie glo nie. Let nou op hierdie doodsengel. Ek kan die Vader sien. Nou, hulle moes, wanneer die son ondergaan het en die duisternis ingetree het, sodra hulle onder die bloed van daardie lam gekom het, daaronder bly totdat die marsbevele gegee is. Broer, dit is nou goed vir julle Nasareners. Kyk, sodra hulle onder daardie bloed was, moes dit aan die deurkusyn en aan die deurposte gesmeer word. Maar elke keer as 'n man deur daardie deur in hierdie huis ingekom het, het hy daar gebly tot die marsbevel gekom het om uit Egipte te trek. Ek hou daarvan. Bly daar. Hoe kan ek die jong dames sien wat daardie aand na die partytjie wou gaan, na die jong Israelitiese meisies toe kom en sê: "Kom Rebekka, kom saam uit, ons gaan." Ek kan nie. Waarom nie? Waarom? Ons is onder die bloed. O my, ons is onder die bloed. Ag, kom nou, laat ons gaan. Nonsens, daardie ou mal godsdiens wat jou pa daar het. Maar kyk, iets in my hart sê vir my dat ek nie buite daardie bloed moet gaan nie. En hulle het voortgegaan na hulle groot partytjies en so meer. Toe, omtrent middernag, het daar 'n vreemde gevoel begin kom, net soos dit nou weer oor die wêreld kom. Ons het 'n rukkie gelede daarvan gepraat. Iets is verkeerd. Groot heilende duisternis het oor die aarde neergedaal. Winde het begin waai. Ek kan die klein seentjie in hierdie huis sien waarheen ons nou gaan. Kyk na hom. Hy sê, wat is dit? Ek voel sommer vreemd. Ek sien al die jong meisies wat by die danse, hulle haas hulle nou huis toe. O my, dan is dit te laat om te bid. Nou, voor jy jou kom kry, begin hy rondkyk. Ek kan die klein seentjie hoor sê: "Pappa, het die woord gesê dat die oudste seun in die huis gedood sou word?" Ja, wel pappa, wat van ons huis? Seun, ons is so veilig as wat ons maar kan wees. Hoe weet jy dat ons veilig is? Ons het God se woord gehoorsaam. Ons is onder die bloed. God se voorsiene weg, 1 Desember 1953 deur William Marion Branham.